Goeiemôre, goeiemôre almal. Ek hoop julle het almal 'n baie goeie oggend gehad en dat julle goed op. Dis nag. Kom ons, oh, jene toch. Sy. Ja, nou kan ons begin. Ja, die is die goeie nagrus gehad en ons wil begin soos gewoonlik met 'n openingsgebed. Kom ons buig ons hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, weer baie dankie dat ons hierdie geleentheid het om u woord weer eens te studeer. Dankie dat u vir ons sal rig en sal lei, dat u teenwoordig sal wees waar ons ook al is. En dankie Heer dat ons die lesse wat hierin opgeteken is, nie net sal verstaan nie, in terme van wat daar gebeur het nie, maar het ons ook sal sien hoe dit een invloed het op ons lewe vandag. Dankie vir al die ingrype in ons lewe, dankie vir die wonderlike getuienisse wat ons kan kry, ons is dankbaar vir elk een van hulle, omdat dit vir ons verseker dat hy lewend is, en dat u deel is van ons lewens. Ons loof u en ons prys u in die naam van Jesus. Amen. Goed, kom ons kyk. 17, 18 en 19. Jesaja 17, 18 en 19. Kom ons hoor, wat sê julle? Môre allemaal. Môre Aniek. Ek is nou nie heeltemal seker nie. Jesaja 19 vers 18. So die laaste twee versies staan daar. Sweer, wacht, kom ek lees die hele vers. In die dag sal daar vyf stede in Egipteland wees, waar die taal van Kanaan spreek en by die Here van die leerskare sweer. Een sal genoem word, stad van verwoesting. Nou daai sweer, 'n eed van afhanklikheid aan God, erken dat hy die ware God is. Is dit reg? Ja, Aniek, dis 100% reg. Dankie, Neville. Ons gaan definitief, hopelik, so bietjie daaroor sê, so een of twee dinge daaroor sê, maar kom ons kyk hoe loop ons tyd. Goed, kom ons hoor nog. Môre, Neville. Ek wil môre, Marsha. Oor Damascus. Damascus was ons in Syrië. En ja. Dit sê dis die oudste stad wat deurlopend bewoon word in die wêreld. So, ek het gewonder, die Here sê, maar dit sal 'n vervalle pynhoop word. Maar was hy al ooit 'n vervalle pynhoop? Of is dit hoekom hy so baie gebombardeer word? Hy is 'n vervalle pynhoop. So woon daar niemand op die oomblik daar nie? Nie waar Damascus was nie. O, maar daar is nog 'n Damascus op die oomblik. Ja. Ja. En dan God se oordeel is daar in vers in Jesaja 17 en dan sê hy ook in vers 10 wat die oorsaak is van jy het vergeet die God van jou heil en nie gedink aan die rots wat jou toevlug was nie. En dan dit is ook vir my nogal goed dat hy ook sê, daarom lê jy lieflike tuine aan en beplan dit met uitlandse wingerdstokke. En dan ook sê die Here, dit sal lyk asof jou jou saad groei en uitspreid, maar dit sal hoop, dit sal nie vrug dra nie. En,
ook in Jesaja 18, die nasies met die blink vel, dit is die Ethiopiërs, né? Ja. Ja. Dat is reg. En dan ook Egypte, daar die vers 18, die stad van verwoesting, is dit, sal dit nou Memphis wees? Of Nof, wat verwoes is? Nee. Ons gaan so een bietjie daarover praat, oor die stad van verwoesting. Ja, en dan ook die Nijl wat opgedroog het. Ja. Vers 5. Ja, dankie. Mooie gedagtes, Marsha, mooie gedagtes. Nog? Ek het vir my kaart probeer teken van hoe dit daar gelyk het in, jy weet, Israel en die noordelike deur, die suidelike deur en oral. En dit is nogal, dit help een mens nogal baie om te kyk waar die verskillende stede was. Ja, ja, dit bring vir jou perspektief. Bring vir jou perspektief. Een mooi atlas, een goeie atlas is een handige ding om te hê. Ek het een historische atlas wat ek gebruik het op kweekskool. Daar is natuurlijk een paar bybels wat baie mooi atlasse in het. En daar is van die kommentare wat kaarte in dit in het. En dit help altyd as een mens een bietjie daarna kyk. En dit geef vir jou een goeie idee, dit vorm die beeld vir jou, ja. Dit is een baie, baie goeie idee. Nog? Nou goed, kom ons begin by die Damascus van hoofstuk 17. Vertel vir my ietsie van Damascus, behalwe wat Annie, wat Marsha nou reeds gesê het. Vertel vir my bietjie van dit. Wat is die agtergrond vir hoofstuk 17? Julle moet dit weet, want ek het dit al vir julle gesê. Het ek nie vir julle vertel van Pekah en Rezin nie? Ja, jy het. Ja, hier is die agtergrond. Dit is die agtergrond. Hoofstuk 17 is in die lig van dit wat ek vir julle daar vertel het. Jy het korrek gesê, Damascus deel van Syrië, en dit was in die tyd, in die tyd van Agas, waar Syrië hierdie bondgenootskap gehad het met Israel, hulle het die alliantie, die twee van hulle het alliantie gehad, teen Juda. En Jesaja het voorspel dat hulle nie suksesvol sal wees nie, onthou julle? Ja. Ja. So dit is waar Jesaja 17 begin, net so dat julle die geskiedkundige tydperk kan kry. Nou, daar is 'n paar interessante versies. Vers 7 sê, in die dag sal die mens kyk na sy maker en sy oë sal sien op die heilige van Israel. Hoekom sou julle dink, is daardie versie 'n belangrike versie? Kom, julle moet 'n bietjie dink. Hoekom is daardie teksversie? Hoekom lig ek hom uit? Hoekom is hy 'n belangrike teksversie, Elizabeth?
Goeiemôre aan jou. Hallo Neville en alle andere verwante familielede. Ek weet nie eintlik wat die antwoord is nie, maar die vorige vers verwys na die oorblyfsel. En dan, so hierdie moet in die eindtyd wees. Maar daarna oes sal daar in oorblyf, soos die afstand van die lywe, 2-3 vruggies, dink ek. So is 'n baie klein remnant wat oorblyf en in die dag sal die mens kyk na sy maker. En dit verwys wees, sal die mens die Sabbat erken, erken dat, dat God God is. Dis wat ek gedink het, maar dis waarskynlik nie reg. Nee, nee, jy dink reg. Dit is natuurlik, hy het ook 'n lokale vervulling, maar jy is 100% reg. Niks fout in nie. Ek het die teks gelees. Regtig waar, ekskuus, het ek regtig waar dit gemerk vir my spesifiek as 'n groot verwysing weer. En net dat ek nie dit wat ek ook maar elke dag doen, my hoop daar vestig nie, maar dat ek regtig alles in my lewe oorgee aan God. Alles wat ek doen, my hoop op my maker sal vestig. Dit was net vir my 'n geweldige aanspreek, 'n verwysing vir myself. Ek het nie gekyk in die terme van die agtergrond nie, ek het dit net vir myself gevat. Andri, dit is 'n baie, baie mooi teksie om vir jouself te neem. Ja. So wat sou julle dink? Hoekom is hierdie teksversie belangrik? Daar's 'n verwysing na Jesaja 24 vers 13 wat sê, want so sal dit wees op die aarde onder die volke, soos by die afslaan van die olywe, soos by die naoes as die druiwe oes verby is. So ek stem ook saam met Elisabeth, ek verwys hier na die remnant. Ja. Dit verwys, dit het ook na oorblyfsel verwys in sy tyd, maar dit verwys ook na die oorblyfsel in die eindtyd, dis 100%. Maar daar is 'n ander rede, 'n belangrike rede, hoekom hierdie teksversie uitgelig word. En daar is iets wat, julle is op die ding, maar julle sien dit nog nie raak nie, julle sien die ding van die oorblyfsel raak, maar daar is ietsie wat julle nog mis. Is die dag nie die wederkoms nie? Dit is nie die wederkoms nie, nee. Dit kan verband hou met die wederkoms aan die eindtyd, maar nee, dis nie die wederkoms nie. Maar jy is op die regte spoor, Merlin. Die mens sal weer sy boek op sy maker vestig, op Christus vestig, op Here vestig. Ja, die oorblyfsel definitief, ja. Dis 'n tweede punt wat uit daai teksversie uitkom. Maar die belangrike punt wat ons hierso het in hierdie teksversie, of hoekom ek hierdie teksversie ook pertinent uitlig, is dit. Dit sê vir ons dat die oordeel is nie iets wat verniet gedoen is nie. Hoe sal 'n mens dit nou sê? Ek weet, partymal dink ek in Engels, en dan kan ek partymal net nie die regte Afrikaanse woord daarvoor kry. Die Engelse woord sal sê vain, jy idol, maar dis nie idol nie. Dis nie 'n doellose oordeel nie. Die is nie doelloos nie, ja, dis nie 'n doellose oordeel nie. Dit is 'n baie, ja, dit is 'n goeie woord. Die oordeel is nie doelloos nie. Want dit sal veroorsaak dat die wat opreg is sal kan sien en hulle sal hulle oë op God gevestig kan hê. Hulle sal sien dat God se weg die enigste en die beste weg was. Dis die belang van hierdie teksie. Hierdie teksie sê vir ons,
Die oordeel is niet doelloos nie. Dis nie verniet nie. Want die oordeel op zichzelf gaan vir die scheiding van die skape en die bokke voorsien. En dis die oorblijfsel self wat sal kan sien daaruit, maar die Here is die Here en ons is aan sy kant en hy sorg vir ons. En die wat verkeerd is sal kan sien, maar die Here is die Here en ons het heeltemal hierdie ding onderskat of oorspeel of verkeerd gedoen. Dis die groot belang van hierdie teksversie. Maar daar is 'n tweede belang waaraan Marcia geraak het. En dit is dat die uitstaande boodskap in Jesaja se dag, die uitstaande boodskap aan die mense in Jesaja se dag was dit. Kyk na jou maker. Behold your God. Kyk na jou maker. Dit was die uitstaande boodskap. Daardie boodskap, snaaks genoeg, is die belangrike boodskap van ons tyd. Nou, met dit wat ek nou gesê het, dat dit die belangrike boodskap in Jesaja se tyd is, die belangrike boodskap in ons tyd is, wat sien jy julle nou raak? Kom Marcia, wat sien jy? Daar is hoop. Ek sal sê, daar is hoop. En ja, wat nog? Verhouding versterk met God, ons oom net op die Here wees. Ja, wat Heere. Nog? Ek het vir myself een nota gemaak vir Hebreërs 12 vers 2, soos wat Marcia sê, nou hou die oog op God. Israël sal wel die volle geweld van Godse oordeel ondervind en ons gaan dit ook ondervind. Mm-hmm. Maar wat is die boodskap van die dag? Ek sê die boodskap in Jesaja se dag was kyk na jou skepper, na jou maker, na die heilige een van, behold your God. Ek sê, dit is die boodskap van die dag. Wat is die boodskap van die dag? Is nie drie engele boodskap nie? Is dit nie die eindtijd boodskap nie? Absoluut. Ja. Wat sê die drie engele boodskap? Vrees God en gee om heerlikheid. Watter een? Wat is watter een? Watter God moet jy vrees en heerlikheid gee? Die skepper. Die skepper. Die skepper, die een wat die see en die waterfonteine gemaak het. Wat sê Jesaja? Hou jou oog op jou skepper, jou maker. Vervat dit die Sabbat? Beslis. Ja, precies, soos wat Elisabeth gesê het. Moet nie deel wees van haar leer nie? Van Babylonse leer nie? Dink jy, hou jou oog gevestig op jou maker, dink jy dit vervat het? Ja.
Ja. Ja. Ja. Zodat jy nie deel sal wees van haar sondes en haar oordeel nie. Is dit dieselfde boodskap? Ja, is dieselfde boodskap. Jesaja het dit net in een sinnetjie vir ons saamgevat. Nebo, weet jy wat hou jou oog gevestig op jou maker. Ja, Elizabeth. Weet jy wat raak my ewe skielik, terwyl jy nou so praat, kom dit by my. Weet jy hoekom het die Here gesê, gedenk die Sabbat dat jy dit heilig? Weet jy, dit is die enigste manier wat jy constant herinner word, dat God jou skepper is. Dit is al manier, al die ander gebooie, het alle is wonderlik, maar die ene gaan jou oor op jou maker hou. Is net die ene wat jou oor op jou natuurlijk, maker hou. Natuurlijk, natuurlijk. Dit is amazing, dit is hy vestig jou, hy vestig jou op die regte God tussen al die gode. Ja, dit is amazing. Jy is reg. Het is interessant dat hy noem jou maker. Want ja. Daar is net een maker. Net dis een reg. Kan dat die vermoë gehad het om te skep. Die ander is allemaal beeldjies. Het is baie interessant. Yep. Kom ons kyk na nog ietsie wat interessant is. Vers 10. Nie een van julle het vers 10 uitgelig nie, maar kom ons kyk na vers 10. Wel, Masha het soort van gepraat, maar wat sê hy? Want jy het vergeet die God van jou heil en nie gedink aan die rots van jou toevlug nie. Daarom lê jy lieflike tuine aan. Nou, Masha het daarvan gepraat. In die lig van Hooglied weet ons dat tuine aan lê verhoudings gebaseerd is. Maar goed, kom ons kyk. Wat bedoel vers 10? Daarom lê jy tuine aan. Wat bedoel dit? Waarvan praat Jesaja dan? Wat sê die Engels daar? Ek weet nie wat Jesaja van praat, maar ek dink hierso kan jy maar die ekumenikale beweging insit. Jy kan, jy is reg. Wat sê die Engels in hierdie tekstvers? Enige een van julle? Anders kan ek vinnig hierso op my rekenaar. Ja, sê maar, Merle. Because thou hast forgotten the God of thy salvation, and hast not been mindful of the rock of thy strength. Therefore shall thy plant pleasant plants, and shall pleasant plants, daar sê, pleasant plants. Nou wat is hierdie pleasant plants? Daai goed wat jou ore streel. Wel, dit is die toepassing kan jy maak, ja. Dit is pleasant plants, peace, hierdie peace, peace, vrede tussen allemaal, ons kom allemaal saam, goed oor die weg, ons put aside our differences, die type ding. Ja, mens kan seker so sê, maar watter plante dink julle is dit? Sê wingerd. Hoe sê jy, Masha? Sal dit nie wingerde wees nie? Nee. Nee. Plante, gewone wat tuine mooi. Ja, wat? Ja, wat se soort plante praat lief van?
die delicacies van Egypte. Nee, plante, plante se name. Wat se plante? En dis nie die wingerd nie, en dis nie die grenaat nie, en dis nie olywe nie, so seker maar rooibos tee. Wel, ek vermoed rooibos tee sou daaronder kon val. Hulle praat van koring en gars, van groentes, mooi blomme, wat geplant word in mandjies en in potte, toegelaat word om vinnig te ontkiem. Die volgende vers, jy geef ons so klein bietjie inligting, die dag as jy plant, laat jy dit, in die môre laat jy jou saad uitspreid, vinnig ontkiemende saad, blomme wat in mandjies en in potte geplant word, landerye vol gars en koring, dis waarvan het plaat. Nou, hoekom hierdie plante, hoekom hierdie pleasant plants, hoekom hierdie tuine? Dit kan seker twee lei wees. Eerstens vir persoonlike bevrediging en tweedens vir ekonomiese wins. Nee. Nee, Jesaja gebruik dit hier vir 'n baie spesifieke rede. Ek het net gesê, die pleasant plants in die Engels klink vir my goed, maar ek wil amper sê in die nuwe Afrikaanse vertaling praat dit van allerlei uitheemse struike. So ek probeer dit nou verband bring met pleasant plants. Ek weet nie hoe kan ek dit by mekaar bring nie. Ja, die nuwe vertaling is maar een van daai goed wat jy maar met so 'n goeie leksel wantrouwe moet lees. Toch maak die uitheemse struike vir my ook sin. Want ons is ja, wel, uitheems, gars en koring was nie regtig uitheems. Maar ons is toch so lief om altyd vinnig te kyk na ander lande. As iets gebeur in ander land, is ons toch so vinnig om dit in ons land ook te probeer doen. So ek wil ja. Daarmee verbind. Hierdie Stern vertaling sê, for you have forgotten the God who saved, you failed to remember the rock of your strength, so you plant pagan-style gardens and set out vine cuttings for a foreign God. Nou, daar het hy 'n belangrike woord bygesit, wat goed is. My pagan. Sien, wat Jesaja hier vir ons probeer sê is, hierdie plante wat hier geplant is, maak nie saak of hulle uitheems is of wat ook al nie. Dit maak nie regtig saak nie. Wat saak maak hier, is dat dit plante is wat die magiese krag van die gode van fertiliteit voorstel. En Jesaja is besig om te sê, alhoewel die natuur kragtig is, is die natuur nie 'n God nie. En hierdie magiese fertiliteitsgode van julle het geen krag nie, geen sterkte nie. En het kan vir julle as aanbidders van hulle net mooi niks doen nie. Dis wat Jesaja hier sê. En die begin van die teksversie moet vir jou daardie aanleiding gee, want jy het vergeet die God van jou heil. Die enigste God is, hou jou oog op jou,
maker, jou skepper, die skepper God. Hy sê, hoekom het hierdie oordeel oor julle gekom? Want julle het nie julle oog op julle skepper gehou nie. Julle het julle oog gehou op hierdie gode, hierdie fertiliteitsgode, wat die Syriërs, die Arameërs, Rezen se mense vir julle gegeet. Julle is geinfatueer met hierdie gode. Die Kanaanitiese gode. Julle het hierdie alliansie aangegaan met hulle. Peka, Rezen, Israel, Syrië. Julle het hierdie alliansie aangegaan. Julle het julle oë weggevat van die Here af, julle maker. Julle het nie gedink aan die rots wat jou toevlug is nie, die enigste ding wat standvastig is, die enigste jou maker, God, die skepper. En dan sê hy, daarom lê jy lieflike tuine aan, o, jy so opgepluk met hierdie gode, wat hulle aanbid, al hierdie mooi beeldjies, al hierdie lekker dingetjies wat hulle doen. Jy is so opgepluk daarmee, dat jy in jouself, in jou eie stelsel, en ook hierdie goeikies bring. En alhoewel dit interessant is om te sien hoe vinnig hulle uitspreid in die krag van die natuur, beteken dit net mooi niks nie. Dit kan jou nie help nie. Dis wat hy sê. Met ander woorde, dis 'n teksversie wat weer eens gepak is met inligting. Nee, wil kan ek net vra, hoekom is rots? Rots nie met 'n hoofletter geskryf nie. Ek het gewonder, want die rots is ons Christus. Ja, dit is 10-1, maar net die vertalers wat dit so geskryf het en die ouens wat het maar so ingesit het, maar in die context van die tekstversie verwys hy na God toe en daardie rots is direct verbind aan God taalkundig. So jy kan hom met die hoofletter skryf. En ja, jy is 100% reg. Daardie rots is Christus. Maar in hierdie context waar hy Jesaja skryf, bedoel hy die hele volle Godheid. Jy het vergeet van die God van jou heil, die Godheid. En die Godheid self is jou rots, jou toevlug. Hy bedoel al drie dae. Reg. Beteken, okay, dit klink vir my asof Jesaja hier sê dat het is nie 'n goeie ding om die natuur te bewonder nie. Of is ek nou... Nee, hy het niks met bewondering nodig. Hierdie mense het, onthou, daar was oral fertiliteitsgode. Onthou jy selfs in die Nieuwe Testament, Diana. Selfs Diana onder die Grieke was een fertiliteitsgod. In die Romeinse het hulle Diana oorgeneem, hulle die fertiliteitsgod oorgeneem. En hulle het allerhande dinge wat hulle aanbid het, die heilige boomstamme, met fertiliteit te doen. So, hulle het al hierdie fertiliteitsdinge gehad, en hulle dit op die hoogtes aanbid. En dit is waarna Jesaja verwys. Julle plant vir julle tuine, julle gaan verhoudings met gode aan, afgodery. Julle gaan verhoudings aan buite julle verhouding met julle God. Onthou tuine, hooglied, verhoudings. Ok, ek is by, dankie. Ja. Nee, wil kan my sê, hulle het op hulle self ook gesteun.
want die plant hulle en hulle dink, hulle het inderdaad, want hulle het nie vir God gehad. Ja, maar hulle het vergeet, dit kan net verwoes word, springkane of wat ook al. Ja. Ja. Goed. Kom ons gaan aan na hoofdstuk 18 toe. Hoofdstuk 18 vers 1. Hierdie vlerk gegons, wat is dit? Is dit nie, soos ins, Marcia het nou genoem van die springkane, is dit nie insekte nie? Dit is insekte, die Hebreeuwse woord is silsal. Dis krieke. En in Deuteronomium is het vertaal as springkaan. As sonbeesies in Samuel. Maar wat is dit? Waarna verwys dit? Dit verwys na Ethiopië toe. Ja, en verwoesting, ja, Ethiopië. Hierdie vlerk gegons verwys na Ethiopië toe. 'N populaire simbool van Ethiopië in daardie dae. En nou moet ek dalk net bysê dat in daardie spesifieke tyd, alhoewel Ethiopië die magtige oorhand gehad het, was Ethiopië, Egypte en Egypte eintlik een. So een van die magtige simbole wat hulle gehad het en wat ons in Egypte sien in haar tydperk van oorheersing, was 'n sonskyf met uitgespreide vlerke. Trouwens, as jy hulle mooi dink, sal jy hulle daardie simbool selfs vandag sien. Ek was nou die dag daar in Ethiopië, daar in Addis Ababa. Daardie sonskyf met die uitgestrekte vlerke het ek gesien. So, hierdie vlerkgegons wat Jesaja daar deurgee, het baie beslis vir die mense van sy tyd laat verstaan, hulle het hier te doen met Ethiopië. Nou, hoekom gebeur hierdie dinge? Weer die land van die vlerk gegons, wat ander kan die riviere van kus lê. Hoekom hierdie weer? Weer die land van Ethiopië. Weer hulle, hoekom? Nee, wel weer beteken toch oordeel? Ja. So dis 'n oordeel oor Ethiopië wat hier geval word. Ja. Ons praat hier van die 25ste dinastie van Ethiopië, Egypte, eintlik Egypte, die 25ste dinastie van Egypte. Dis 'n tyd toe daar Ethiopiese of Nubiese konings op die troon was. Die ene wat op die troon was, meer pertinent, is een met die naam van Taharqa.
En die Israëlieten het met hom gaan heel. En wou gehad het, hulle moest vir hulle help, Juda, om meer pertinent te wees. Juda het met hulle gaan praat om hulle te help, om teen Sennacherib van Assyrië op te tree. Dit is nou achtergrond hierdie, dit is nou belangrik oor hierdie tekstversie. So Juda gaan na Taharka toe, en hy sê, julle moet my kom help teen Assyrië, of julle moet my beskerm teen Assyrië. Nou hierdie Ethiopiërs het opgetrek in Egypte in van Sudan, wat vandag as Sudan bekend is. En hulle het hulle heerskappy oor Egypte uitgebrei. En met hierdie uitbreiding van hulle koninkryk, het hulle die Assyriese mag bedreig, en Sennacherib was heeltemal bewus daarvan. En toe hulle nou verder as Egypte gaan en opgaan in Juda, het die ouwens van Israel, van Agas hulle, ook so bykie kennis geneem, pekale. En hulle het vir Ethiopië om hulp gevra in plaas van die Here. En daarom hierdie wee, dis 'n waarskuwing. Dis 'n waarskuwing wat uitgespreek word. En die Here sê, luister, ek wil hê julle moet besef dat julle werklike verdediging, julle werklike hoop, lê in God, nie in die magte van Egypte nie. Sê nou net in hoofstuk 17 gelees dat ons daai selfde story met Syrië en Israel, wat vir Agas wil gaan bykom. En die rede hoekom, het ek vir julle gesê, hulle wil hom of verslaan en hulle eie heerser op die troon daar sit, onthou julle wat ons gepraat het, en dan moet hulle alliantie vorm teen Assyrië, of hulle word verslaan, hulle word ondergeskik aan hulle, maar hulle stem dat ons vir Assyrië gaan pak gee. Maak nie saak wat die uitkoms is nie. Wen. Aan die woorde, ons wen, ons gaan val Assyrië aan. Julle wen, ons het een alliantie, ons is saam, ons gaan val Assyrië aan. En nou met hierdie ding van Ethiopië, wat krag maak, via Sudan opkom, Egypte inneem, ingaan in Juda in, nou gaan hardloop hulle soen toe en hulle sê, kom help ons, teen Sennacherib. Interessant, baie interessant. Nou sê die Here vir hulle, nee, wacht so bykie. Julle hulp lê nie daar nie. Julle kyk alweer na die verkeerde plek toe. Behold your God, kyk na jou maker. Jou verdediging, jou beskerming, jou versorging, lê in God, die Skepper. Kom ons lees so een of twee tekstversies. Ons het ons nou net psalms gelees. Kom ons gaan nie te ver terug nie. Kom ons gaan op psalms toe. Psalm 17. Kom ons gaan op psalm 17 toe. Psalm 17. Kom ons lees vers 8. Psalm 17 vers 8. Bewaar my soos 'n oogappel, verberg my in die skaduwee van die vleuels. Is ek die oogappel van die Here? Ja. Ja.
ek is die oogappel van die Here. As ek die oogappel van die Here is en my verhouding met hom is reg, wat doen ek? Ek gaan skuil by hom. Laat hy sy vlerke oor my sit soos 'n moeder hen. Soos wat hy sê, dat ek jou by mekaar maak soos 'n moeder hen, my vlerke om jou sit en jou beskerm. Kom ons kyk na nog een. 57, Psalm 57. Psalm 57. Vers 1. Eindelijk vers 2, maar vers 1 ook. Wees my genadig, dis nou vers 2, wees my genadig, o God, wees my genadig, want by u het my siel geskuil, dan hoor ek in totaliteit, ek het by u geskuil, en in die skaduwee van u vleels sal ek skuil totdat die onheil verby gegaan het. So waar lê my redding as onheil my bedreig? Onder sy vleels. Onder sy vleels. En dis 'n verskriklike goeie beeld, want ek weet nie wie van julle het al gesien hoe kwaad kan 'n hen raak as jy probeer om haar kuikens staan te val. Hulle vat arende aan, hulle vat slange aan, hulle het geen saak met wie dit is nie. Haai hennetjies veg laat die bisies bewe. Haai kuikentjies word beskerm met haar lewe. Kom ons kyk na nog een. Kom ons gaan na daardie bekende psalm. O, dis 'n mooi psalm. 91, is dit 91? Ja. Ja, 91. Lees hom vir ons, Marse. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en panser. O, is mooi. Is dit nie drie mooi beloftes hierdie nie? Die Here sê vir hulle, moenie kyk na Egipte nie. Moenie kyk daarna nie. Hulle kan julle niks doen nie. Hulle kan nie vir julle help nie. Kyk na my. Kyk na jou maker. Is dit nie waar oor die verbond gaan nie? Wat is deurlopend? Pascha, die lam wat geslag word vir my, die lam wat geslag is vir my. Maak nou nie saak, aan die een kant het jy vorentoe gekyk, en aan die ander kant kyk jy terug, maar die lam Christus, kyk na my, hou jou oog gevestig op my. Twee, as jy my lief het, bewaar my gebooie, as jy in my ingefuseer wil wees, wat Deuteronomium sê, dan wat doen jy? Dan bly jy in my liefde, jy bly in gehoorsaamheid. En as jy hierdie verbondsverhouding met my aangegaan het, wat is die deal? Die deal is, jy is gehoorsaam, en ek wat God is, kyk na jou. Ek gee jou al die seëninge, ek versorg jou, ek voed jou, ek kleed jou, ek beskerm jou, ek hou jou veilig, ek geef jou warmte, wanneer jy warmte nodig het, ek geef jou koue, as jy koue nodig het, ek in totaliteit is verantwoordelik vir jou seën. Dis die verbondsverhouding. Jesaja sê, hou jou oë gevestig op jou maker. Hou jou oë gevestig op jou maker. Waar sien ons dat hierdie goed horribaal verkeerd loop? Kom ek lees vir julle een van my gunsteling hoofstukke. Kom ek lees vir julle. En in die tyd het die siener Hanani na Asa die koning van Juda gekom en aan hom gesê, omdat u op die koning van Aram gesteun het
en nie op die Heere u God gesteun het nie. Daarom het die leer van die koning van Aram uit u hand vry geraak. Luister na die volgende teksversie. Was die Kusite, wie hulle die Ethiopiërs? En die Libiërs, nie een groot leermag met buitengewoon baie strijdwaans en perderuiters nie, want dit was deel van die Egyptiese leer, he, van die Egyptiese mag. Omdat u op die Here gesteun, hy sê net, was dit, en toch het hy hulle in die hand gegee. Hulle het al die strijdwaans, al die perde gehad, hierdie Kusite, hierdie verskriklike Egyptiese mag, maar die Here het hulle in die hand gegee. Dis nou vir koning Asa, omdat hy op die Here gesteun het, omdat hy op die Here gesteun het, omdat hy die Here vertrou het, en toe kom hy teen Asa, toe kom Asa teen Aram, hy steun nie op die Here nie, hy gaan hierdie, hy onthou van hierdie alliantie met Ben-Hadad, en hy gaan en hy sê, kom help my, en die Heere sê, maar jy weet dan wat ek vir jou gedoen het met die Egyptenare, met die verskrikkelijke leer. Jy weet dat ek hulle in jou hand gegee het. Hoekom gaan jy na Aram toe? As jy weet op wie jy kan steun, as jy weet wie is verantwoordelik vir jou verdediging, vir jou beskerming, as jy dit weet, hoekom gaan voeter jy? Hou jou oog op jou maker. Dis 2 Kronieke 16, so het is nakies. Selfe plek waar hy vir Asa sê, omdat jy nie na my toe gekom het nie, en na die geneesheere toe gegaan het, hoekom? Hoekom het jy nie gekom nie? Jy weet waar jou beskerming, jou heil, jou gezondheid, jy weet waar lê die krag. Hoekom kom jy nie na my toe nie? En dis wat hy hier sê, in Jesaja 17. Dis wat hy sê. Hy sê, dis baie, baie beter om jou vertroue in die Almachtige te sit. Hou jou op jou maker. Sy vleels is baie beter beskerm. Hy sorg baie beter. Dis interessant. Hoe baie mense vandag ook hardloop na die regerings toe, die owerhede, en hulle dink die owerhede kan hulle beskerm. Hulle dink die owerhede is die een met wie hulle die verhouding moet aangaan, en dan kan hulle die owerhede gehoorsaam wees, en as ons aan die owerhede gehoorsaam is, dan gaan die owerhede alles vir ons doen. Nee, die Bybel en die geskiedenis het bewys, die owerhede gaan vir jou niks doen nie, want hulle kan vir jou niks doen nie. Die Here sê, hou jou oog gevestig op jou maker. Daar lê jou heil. Daar is jou antwoord. Hy is die een. As jy daai verhouding reg het, dan kan jy gehoorsaam wees. En hy sal sorg vir jou. Hy sal na jou omsien. In alle gevalle, in alle hoedanighede, sal hy na jou omsien. Die enigste een wat jy kan vertrou. Dis wat Jesaja hier sê. Fenomenale les. Ek het gister, ja, is dat kan mens Efesiërs 6 ook hier inbring, want ons voer een strijd en ons moet op Godse mag en kracht staat maak, en ons is nie alleen nie, en ons oë net op hom hou. Ja, inderdaad, Marcia, ek wou nou net daarby aansluit met het verhaalkie wat ek vir julle wil vertel. My seun, my jongste seun en sy 4 dogters het by ons gekuier, by my vrou en ek, by Renet en ek. En het was een baie aangename naweek om hulle daar te hee, ons het het baie geniet, en gister toe hulle huis toe rui, toe
bid ek vir hulle en ons bid vir reisveiligheid. Maar daar gebeur 'n paar dinge in die loop van die oggend. Een, Simon is reg om te ry want hy moet vlieg. Hy moet Kaap toe vlieg, so hy moet nog in Windhoek kom. Dan moet hy nog gaan aantrek. Dan moet hy by die lughawe kom. Eros, die binnelandse lughawe, of die een wat daar in die Windhoek is. Dan moet hy die vliegtuig vat. Hy moet na die internationale lughawe toe vlieg. En dan moet hy daar land en dan moet hy die mense optel na Kaapstad toe. En dan moet hy Kaapstad toe vlieg en so aan. So, tyd is 'n beperkte ding. Hy moet 8 uur moet hy ry. En die eerste ding wat gebeur is die een van die oudstes, wel sy is die oudstes, is eerste gebore, Jamie, een van die tweeling. Jamie het eers 'n storie, want sy het nie vir haar 'n warm ding saamgebring nie. En nou ja, dis nie 'n tyd om eintlik koud te wees nie, maar op die oomblik is dit lekker koel in die môres. So, Jamie het nie 'n warm ding nie, sy het 'n toppie aan wat, maak haar skouertjie so tritsie toe in haar lyfietjie, maar die armpies is maar oop. En Simon het nou al klaar gepak, hy moet nou eers een van sy goed gaan uithaal, laat sy dit kan aantrek, so daar mors 'n bietjie tyd. En ons bid, stap na die kar toe, hulle klim in die kar en hulle ry. Ek en Renette is al terug in die huis, ek is besig om gou-gou reg te maak en na paar dingetjies te kyk, want ek wil die sleepwaantjie, wil ek vol bakstene gaan maak, dat ek plaas toe kan ry en die bakstene plaas toe kan vat. En hier lei my telefoon, dit is Simon, hy sê, pa, kan pa toch asseblief net weer die hek oopmaak, want Mackenzie het nou nie toilet toe gegaan nie en sy moet nou net eers bietjie toilet toe gaan voordat ons nou kan ry. Nou ja, nou kom hy terug. Mackenzie gaan toilet toe, okay, nou kan hulle ry, nou ry hulle. Gisteraand bel Simon my. Nou wanneer ons bid oor reisveiligheid, dan bid ons altyd dat die Here ons moet beskerm teen diere wat oor die pad hardloop, want hier hardloop nog baie diere oor die pad en kudus, dit kan groot gemors veroorsaak in die vlakvarke. En ons bid dat die kar in stand gehou moet word, dat daar niks verkeerd sal gaan nie, nie eers 'n papwiel nie, nie meganiese probleme nie, niks nie, as die Here asseblief sy hand daaroor sal hou. En dat hy natuurlik vir ons wakker sal hou en dat ons self nie onverskillige dinge sal aanvang nie en dat ander onverskillige bestuurders nie vir ons in gevaar sal stel nie, of indien wel, dat daar nie met ons iets sal verkeerd gaan nie. So ons bid vir die Here, ons vra vir hom hierdie dinge, nou soos ek sê, nou daar hierdie paar vertragings plaasgevind. Gisteraand bel Simon, toe hy terug is van die Kaap af, hy sê, pa het een van die kinders dalk gebel, ek sê, man, hulle het nie gebel nie, maar jou ma het 'n boodskapie gestuur Mia het laat weet, dat hulle is veilig, ons het geweet, julle is daar, maar ons het al klaar gebid, ek het al gebid en vir die Here dankie gesê, en Maart nog vir my gevra, hoe kan jy bid, toe sê ek, man, ek het ons gebid, laat hy hulle beskerm, so ek kan maar sê, dankie, ek weet hulle is veilig. Gisteraand bel Simon vir my, hy sê, van my dit, ek sê nie, hulle het nie, hy sê nie, hy is verskriklik jammer, maar het maar bietjie dol gegaan, en hy het ook maar net betyds by alles gedoen en so aan, maar hy is nou terug, en hy wil net vir my laat weet. Ek sê nie, baie dankie, ek vertel vir my, ek sê, ons het al gebid en vir die Here dankie gesê, hy sê, joh, hy sê, pa, verstaan nie. Hy sê, net so voor die 70 kilometer merk, buitenkant Otjevrong, waar is daar by sukses rond. En dit snaaks genoeg is jare gelede, min of meer die plek, waar een soortgelyke ding gebeur het. Hy sê, net daar, hy sê, hier's 'n man in 'n bakkie, en hy peil reguit op my af, oor die middellyn, hy kom reguit op my af. Hy sê, as ek nie skerp was nie, as ek nie wakker was nie, was ons dood. Hy sou reguit in ons in vasgery het, ons sou dood gewees het, en ek kon gelukkig die kar uit die pad uitvat, en gelukkig het ons niks oorgekom nie.
Ek sê toe ek die telefoon neersit, vertel ek vir Annette, ek sê, hierdie kan ek vir jou sê as jy nou mooi kyk. Die Satan was nie tevrede nie, want Simon is bezig om sy leven in orde te kry. Hy is bezig om te sien hoe die wereld, na watter kant toe die wereld gaan, hy is bezig om sy leven in orde te kry. En ek sê, die Satan is nie lus daarvoor nie, want hy is nie lus dat hier redding moet plaasvind nie. So hy weet van hierdie bakkie wat op pad is, en hy vertraag Simon sy vertrek, sodat Simon op daai punt kan wees wanneer daai bakkie op hom afstorm. Maar ons gebed, ons vertroue in die Here, beskerm vir hom. Ons hou ons oë op die Here en die Here geef hom die uitkoms. Op baie selfde plek, 'n paar jaar gelede, het my oudste seun met sy kar gekom en 'n vragmotor het die selfde ding gedoen. Hy het seker aan die slaap geraak en bestuur of sy selfoon gekyk soos hierdie bakkie bestuur, ek weet nie wat ook al die geval was. Maar hy het oor die middel van die pad gekom. Maar dit was donker, dit was in die nag. Ewan het gesien, hierdie vragmotor gaan nie pad gee nie, want hy het ligte geflits, hy het getoet. Hy sien, hierdie vragmotor gaan nie. Hy het van die pad afgegaan. Toe sien hy, daar's 'n verkeersteken voor hom. Hy het uitgeswaai om die verkeersteken te mis, net die vragmotor se agterkant gemis. Oor die pad gegaan, aan die ander kant gesien, maar hier is nou 'n verkeersteken wat ek gaan slaan, weer uitgeswaai, en toe hy terugkom aan die linkerkant van die pad, toe gaan hy oor, en daar's 'n kulwert, en hy is daar in die veld, en in sy kar het gerol, Ewan het daar uitgeklim, ongedeerd, hy het 'n skrapie aan sy duim gehad, dit was dit, die kar totaal afgeskryf, Die Here beskerm ons. Ons durf niks doen sonder die Here nie. Ons durf nie om te beweeg sonder die Here nie. Die Here beskerm ons as ons ons oë op hom hou, as ons onder sy vleuels gaan skuil, dan is ons veilig. Kom ons buig ons hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, Heer, baie dankie vir u wonderlike beskerming, en dankie dat u vir ons herhaaldelik deur Jesaja sê, hou julle oë gevestig op my, want in hierdie verbondsverhouding is ons die wat net gehoorsaam kan wees, net kan bly in u wil, en u sal al die res doen. Here, ons is so geneig om ons eie heil te gaan soek, ons eie beskerming te gaan soek, ons regerings te glo, ons owerhede te glo, ons hoop op mense te sit, terwyl hy duidelik vir ons sê, moet jou hoop nie op mense bou nie, jou enigste vertroue is op God. Mag ons ons oë gevestig hou op hy, mag ons voortdurend ons maker onthou. Ons loof hy en ons prys, Here, in die naam van Jesus, amen.